lees ons uit Lukas 18 vers 1 en dit sê die volgende. Jesus het vir hulle gelykenis vertel om aan te toon dat hulle moet aanhou bid sonder om moedeloos te raak. Jesus vertel hulle in Matteus die volgende en hy sê om te bid is soos om op iemand se deur te klop in die middel van die aand. As jy een keer gaan klop aan daai persoon se deur, gaan hy heel moontlik net doodstil lê in die huis en wag totdat jy weggaan. Maar die oomblik wanneer jy aanhou klop en aanhou klop en aanhou klop en aanhou klop, gaan daai persoon naderhand moedeloos raak. Jy gaan naderhand so kwaad raak en so weet jy wat, kom ons gaan kyk net wie by daai deur is en dan gaan die deur oopmaak. En dis presies wat Jesus vir ons probeer leer. Is om jy moet hierdie jaar, maak nie saak wat gebeur nie, maak nie saak waar jy gaan nie, moet nie ophou bid nie. Hou aan klop, want die deur gaan vir jou oopgemaak word op die regte tyd. Moenie jou gebedstyd afskryf hierdie jaar nie. As jy dit gaan doen, gaan jy val. As jy dit gaan doen, gaan jy in donker putte val, want hierdie jaar gaan challenging wees vir som mense. Maar ek encourage jou, ek motiveer jou, moet nie ophou bid nie. Moet nie moedeloos raak nie en moet nie, hou net aan. Want God gaan nie deur vir jou oopmaak op die regte tyd. Lekker dag.